Ons het laasweek 'n baie groot skrik gekry. Julle, ek het amper gedink, maar amper gedink ek het die wegraping gemis want almal was nie hier nie. En ek het gedink die Here het gekom en hy het vergeet van my adres. Ek het amper dit gedink. Maar gelukkig is ek dankbaar om almal weer terug te sien. Ek hoop julle het die rugby geniet en die vakansie en waar ook al almal was en ons het lekker om almal weer terug te kan sien. Maar ons het hierdie reeks besig met hierdie reeks en ons het laasweek net nog gepraat oor vergifnis rakende hierdie reeks en hierdie reeks is net oor sterker, né? Baie eenvoudige reeks, want ons almal begeer sterker. Sterker verhouding met die Here. Ons wil nie slap lê in ons verhouding met God nie. Ons wil nie God se stem minder hoor nie. Ons wil nie nader aan God beweeg nie. Ons almal wil sterker wees, né? Dis hoekom van ons so baie komrits kyk, want ons wil fiks raak en dit is vir ons baie belangrik om mentality prepare voor ons oor 30 jaar dit gaan aanpak. Dit is ons droom aan sterker. Ons wil dit graag doen, maar ander areas van ons lewens lei bietjie onder dit, maar ons almal groei nie, ons almal werk daaraan. En vandag gaan ons praat oor een van seker die belangrikste onderwerpe. As nie die belangrikste onderwerp as dit kom by 'n sterker verhouding met God nie. En dit gaan oor nederigheid. Nederigheid is so 'n groot onderwerp in die Bybel. Maar ek wil julle gou voorstel aan iemand. En hierdie iemand is my geloofsheld of een van my geloofshelde. En hierdie persoon se naam is Alice Margaret Cecilia. Nou as jy nie weet wie dit is nie, ek ken haar baie beter by die naam Mammy. Sy is my oorlede ma en daai is my klein seentjie Levi toe hy nog 'n piep klein babietjie was. Maar hierdie is my persoonlike ma en sy is een van my geloofshelde. Sy was so lief vir die Here gewees en as gevolg van haar liefde dat ek ook lief geraak het vir die Here. Ouers moet nooit onderskat wat die krag van jou toewyding aan God is. Dit smeer af van jou kinders en ek is 'n lewende bewys daarvan. Maar my ma was incredible lief vir die Here, maar dit beteken nie sy was perfek nie. Alles behalwe. Ek dink sy het 'n paar geite in haar gehad, né? Een van hulle was dat sy een van daai reguit mense was. Ek bedoel sy was meer reguit as Pollard se skoppe. Dit was net to the point. Okay? En dit het baie trane gebring en baie seer baie keer gebring. En nie eens te praat van haar humeur nie. Haar humeur het haar eendag amper vroeg in die hemel ingekry. Want sy vat toe 'n WWF wrestler aan en sê 'n paar gevleelde woorde en wys 'n paar duidelike gebare omdat hierdie ou 'n nasie in sy arm gevat het. Dit was nou ek. En die Here weet, jy raak nie aan Alice Margaret Cecilia se kinders nie. Jy teken 'n datum vir jouself vroeg. En dit was my ma gewees. My ma was altyd net so vol lewe en alhoewel sy 'n rowwe diamant was, was al haar rowwe geite so 'n bietjie verduister in haar sagte hart en liefde vir mense. En o genade was sy lief vir mense. En veral vir kinders. Ons ou in Checkers baie keer rondgeloop het en dan hoor sy 'n kind skree, die trolly staan net waar dit staan en sy loop agter die geluid van 'n huilende kind. En sy kom daar by die kind en dan sou hierdie twee ouers soos verskree op 'n kind of met disrespek tot 'n kind praat of daai kind reg of verkeerd was, maak nie saak vir naoor nie. Sy stap na daai kind, tel die kind op asof dit haar eie is, troos die kind. Die arme ouers weet nie wat om te doen nie en terwyl die ouers die kind wil wegvat, wys sy vinger vir hulle en sê vir hulle: "Hey, julle beter weet hoe om met hierdie kind te werk want hierdie manier wat julle nou doen, ek gaan vir julle pak uitdeel. Julle verstaan nie wat hier aangaan nie." En ek staan net daar agter en sê dis nie my ma nie. Ek weet nie wie die tannie is nie. Jesus, maar Here help haar. Ek weet nie wat hier aangaan nie. En my ma sou sulke goed doen. Sy was roekeloos lief vir mense. Ons sou hoeveel kilometers aangery het op die een of ander dag net om by minder bevoorregte mense uit te kom om net te gaan help. En sy sou aande verbygehuil het oor seer, maar nie haar eie nie, die seer van ander mense. Ek onthou my ma so duidelik met al hierdie goed, maar sy was betrokke. My ma was een van daai ouers wat so betrokke was. Sy was by elke liewe sportgame wat ons gespeel het. En toe ek begin bedien, was sy by elke liewe preek gewees. En dan na 'n preek sal ek nooit vergeet nie, sy stap na my toe met so 'n trotse glans rondom haar en met hierdie glimlag van trots en net ek is so dankbaar en dan met 'n traan in haar oë en 'n knop in haar keel probeer sy woorde uiter en sy sal iets in die lyn vir my gesê het van Boeta, Jesus is so lief vir jou. En dan, wanneer sy daai keel, daai knop in haar keel uiteindelik gesluk gekry het, sy het die volgende woorde vir my geuiter en sê, Boeta, onthou net, bly nederig. Al kom Pollard weer uit. Bly nederig en onthou net, al is ek dood, ek staan uit op hy graf en ek kom na jou toe en ek gaan jou kom blik slaar, ok? Ek mag jy daai woord in die kerk sê, maar sy sê het reg het so vir my.
En ek sal nooit daai woorde vergeet nie, want as jy my ma se storie ken, sal jy weet, dis nie net sommer enige woord, daai woorde spreek boekdele. Want my ma was eintlik nie 'n kerktannie nie. Jy sien, my ma het baie seer gekry in kerk. My ma was as gevolg van hoe Afrikaners maar groot geword het, voor seer om kerk toe gegaan, en binne in die kerk was my ma gemolesteer. En nie net deur iemand nie, maar deur 'n ouderling van die gemeente, en het nog erger te maak, was dit haar eie oupa. En dis my ma se kerkstorie. En sy sit daar in kerk, en nou preek haar seun in die kerk. Praat van God wat 'n storie kan omdraai. Is God nie goed in hoe hy stories skryf nie? Daar's nie 'n seer wat hy nie kan omdraai in seën nie. En dis my storie. Maar tot vandag toe bly haar woorde by my na preek. Boeta, bly nederig. Al is ek eendag dood, ek staan uit op hy graf en ek sal jou kom as jy nie doen nie. En vir een of ander rede glo ek haar. En dalk bly daai woorde by my, want dit is nie net Alice Margaret Cecilia se woorde wat sy sê nie, maar dit is iets van God se hart wat sy sê. En hierdie sien ons so deur die skrif. In Spreuke 6, baie bekende gedeelte, vers 16, praat dit oor God se hart rakende hierdie saak, en hy sê daar is 6 dinge wat die Here haat. Nee, eintlik is daar 7 dinge waarvan hy 'n afskeid het. En die heel eerste een op sy lys, raai wat is dit? O, vol hoogmoed. En ek kan nie dink dat die Here dalk in beter woorde as my ma net sê ek haat hoogmoed. Ek haat dit. Wanneer mense rondloop en te veel dink van hulle self, dan voel daai ding wat die Here voel in my ma se hart, daai ding of net van ek gaan iets doen omtrent hierdie is nie reg nie, ek sal jou op jou plek sit, want hierdie ding gaan jou lewe verwoes. Dit brand so in die Here se hart, want hy weet, daar's min dinge wat 'n lewe kan verwoes, geloof kan verwoes, verhouding met God kan verwoes, soos hoogmoed. Daar's niks leliker as dit, wat op die mens kan dra nie. En hierdie sien ons reg deur die hele Bybel. God haat dit nie net, want dit is iets wat hy haat nie, want hy haat dit, want dit bring verwoesting tot sy kinders. Dit bring chaos in die lewe van sy kinders. En ons sien hierdie, selfs van die begin tot die einde van die Bybel, maar 'n spesifieke storie vandag in die boek van Daniël, koning Nebukadneser. In Daniël 4 vers 1 tot 4, hoor wat is die woorde rakende 'n saak. Koning Nebukadneser het 'n brief uitgestuur aan al die volke, tale en nasies van die wêreld. Nou, dis 'n koning 'n brief uitstuur vir die hele wêreld, dis goeie nuus, was groot nuus. Hoor wat sê hy? Mag dit goed gaan met julle almal. Ek wil graag vir julle vertel van die tekens en wonders wat God die Allerhoogste my laat ervaar het. Hoe groot is sy tekens en hoe magtig is sy wonders. Sy koninkryk hou nooit op nie. Hy heers oor geslag na geslag. Ek, Nebukadneser, was gerieflik en voorspoedig in my paleis. Hier kom en hy stuur 'n brief uit vir die hele wêreld julle. En beroem net in die naam van die Here en sê net hoe amazing hy is. Ek was al opgewonde oor die Here, maar ek het nog nie 'n brief eers na my buurman toe gestuur en gesê kyk hoe amazing is die Here. Hy stuur dit vir die hele wêreld. En sê ek kan nie stil bly oor God se goedheid nie. Hierdie is amazing wat hy doen. As jy net so 'n bietjie verder aanlees. In Daniël 4, selfe hoofstuk, vers 29, 'n volle 25 verse later. En die 25 verse is 12 maande. Lees ons die volgende. 12 maande later het hy op die dak van sy koninklike paleis in Babel rondgeloop. Hy spog toe by homself. Ek het hierdie grote Babel met my eie mag as my koninklike tuiste opgebou om 'n teken te wees van my grootheid. Terwyl die koning nog besig was om so te praat, het 'n stem van bo uit die lug uit gekom en God praat ewe skielik. Koning Nebukadneser, hierdie boodskap is vir jou. Jou koningskap word van jou af weggevat. Jy word van die mense af weggejaag. Jy sal tussen die diere in die veld gaan bly. Jy sal gras eet soos 'n bees. Daar sal vir jou 7 tydperke verbygaan totdat jy erken dat God die Allerhoogste regeer oor die koninkryke van die mense en dit vir enigeen gee soos hy wil. Hier het my oë laat trek. Hier staan 'n ou
wat die liefde, die getrouheid, die goedheid van die Here verklaar vir die hele wêreld. Hy is so afhanklik van die Here, hy is so klein voor God. 12 maande later staan op sy paleis en hy skryf hele maande brief. Hy dink by homself, wow, good job. Kyk wat het jy gebou. Kyk wat het jy reg gekry. Kyk jou wysheid, kyk jou mag, kyk jou krag, kyk jou gesag. En al wat hy voel is hierdie trots rondom homself en hoogmoed het ingekruip. Hoe op dese aarde julle kry iemand dit reg om vir die hele wêreld te verkondig die Here is goed en die Here is amazing, nie in my krag nie, maar sy krag. 12 maande later, maar dis ek. Dis vinnig. Ewe skielik van 'n plek waar hy nederig was voor God. Het hoogmoed ingekruip en raai wat, dit maak jou blind. Nebukadneser is so blind vir hoe klein hy voor die Here is. En voor ons begin vingerwys na hom en sê, hey jou maat, wat het jy aangevang? Moet ek en jy pasop vir eie blindheid in ons lewens. Want hoogmoed maak ons blind. Ek het al hoeveel kere met mense gepraat, dan beklei hulle in hulle huwelik, en dan sit daar 'n persoon, of albei in hierdie partij in die huwelik, en hulle blameer net die ander een, en sê, maar dit is hierdie persoon, want hierdie persoon doen nie dit nie, en doen nie dit nie. Hulle huwelik val uit mekaar uit, en al wat hierdie persoon kan sien, is die persoon se foute. Asof hulle onskuldig is. Hoogmoed het ingekry. Hoeveel mense loop rond en het al bietjie van sukses, van aardse dinge beleef en dinge bekom en hulle dink by myself, oh, joh, kyk al die lekker lewe wat ek het, is omdat ek so hard werk daarvoor. Maar daar was 'n dag, waar jy besef het, maar hierdie is net guns van God, want ek is nie so oulik hê. My krag is eintlik nie so kragtig hê. Ons blind. Ons kan verby 'n ou loop by die straat en ons kan so afkyk om sê, kan jy net gaan werk, man, kan jy ophou staan en bedel, sonder om jy sy story te ken, asof ons dink ons het ons paai in lewe gekies. Dis geleenthede wat God verby gestuur het. Hoogmoed, so vinnig, 25 verse later. En ek wonder of ek en jy nie meer gereeld moet na ons harte kyk. En net die vraag afvra, maar Here, het al dalk hoogmoed ingekruip? Dink ek van myself te veel as wat ek moet, want dis die definisie van hoogmoed. Is dat jy dink te veel van jouself as wat jy behoort. Besop vir dit. Moenie rondloop en niks van jouself dink nie. Jy weet, baie mense dink dis wat nederigheid is, né? Ag, ek is niks. Ag, Here is alles. Prys die Here. Amen. Die Here is so goed vir my. Nee man, nederigheid beteken nie jy's niks nie. Beteken jy het juist ruggraat, jy het juist hierdie krag binne in jou, want jy besef wie jy is onder die Here. Dit beteken nie jy dink niks van jouself nie. Maar ons moet besop dat ons nie te veel van onsself dink nie. En hoor wat sê Jakobus 4 vers 6, en dis die grootste waarskuwing in my opinie, rakende hoogmoed in die Bybel. God is egter besig om ons steeds meer genade te gee aan hom, om aan hom getrou te wees. Daarom sê die skrif, God weerstaan hoogmoedige mense, maar aan nederige mense gee hy genade. God weerstaan hoogmoedige mense. Hoe voel daai? Het jy al iemand weerstaan? Het jy al vir iemand nee gesê? Het jy al 'n streep getrek met 'n persoon in jou lewe of 'n geval en gesê, jy is die goeie nuus nie, jy is die goed nie, jy kom nie van God af, het jy al ooit iets weerstaan? Dis nie altyd lekker as jy aan die ander kant van daai weerstaan is, nie? Dit voel nie, jy voel nie, lewe laat nou lekker nie. Hier kom die God van heelal en hy sê, my genade, my guns, my voorspoed, dit wat ek wil beplan in jou lewe, streep word getrek. Ek weerstaan jou, want jy dink jy is God. Jy dink jy het my nie nodig. Jy sal dit nie sê met jou woorde nie, maar jou leefstyl leef jy so. Besop vir hoogmoed, want ek wil nie, ek weet nie van jou nie, maar ek wil nie aan die kant wees waar ek nie God se genade kan ontvang nie. Maar dit help jy, ek en jy sê dit net nie. Ons moet ons harte check. Nou, hier is die moeilikheid met 'n boodskap soos hierdie. Hoe praat jy oor hoogmoed? En laat mense dit sien, laat ek dit in my eie sien, as hoogmoed ons blind maak. Hoe sien jy iets wat jy nie sien nie? Dit is die uitdaging van hierdie tema van hoogmoed.
En daarom is het so belangrijk om baie keer net te stop en dalk tekens van nederigheid te evalueer binnen in jouself. En te evalueer, maar is ek op 'n plek waar ek dalk hoogmoedig geraak het, waar ek besig is om dalk af te wyk van afhanklikheid van die Here en klein te bly voor die Here? So kom ons duik gou deur 10 tekens van nederigheid. Is julle reg vir hierdie? Absoluut nie. Okay, great. Jy gaan ons. Trek jou vlerkies aan, ons gaan swem. Tekens van nederigheid. Die heel eerste ene, ons begin om lig. 'N nederige persoon vra vir hulp. Okay, dit was die diep kant. Okay, ek weet. Sorry. Maar 'n nederige persoon vra vir hulp. En ek praat nie net van, hey, luisterie, kan ek asseblief net hulp kry, hierdie ding is te swaar, ek kan hom nie dra nie. Dit baie keer ook, as jy van daai ouens wat die kar afpak en jy vat soos alles. Drie van ons, ja, jy loop hier 2 keer, die Here weet, né? Ja, dit kan dalk klein wees, net soos help net praat iemand om jou pakkies te help, maar dit gaan baie groter as dit. Dit gaan oor die toestand van jou siel, van jou hart. Baie keer draf ons deur hierdie lewe en ons vra bitter min mense, help my, ek is nie gesond nie. Help my, ek sukkel met hierdie meer. Help my, ek voel onvervuld. Help my, ek stoei. Help my, ek sit vas in sonde. Help my, ek weet nie hoe nie. Ons sal eerder sê, nee, ek en die Here, ek sal my binnenkamer gaan en dan sal ek al my demone gaan beklei. Werk dit? Blykbaar nie. Want, jy sien, die liggaam van Christus genees homself, sê die skrif. Net soos wat jy jou liggaam sny sal kry. Jou liggaam is gebou om self te genees. Ons werk as die liggaam van Christus, sê die Bybel. Jy moet mense om jou kry en praat met mense en jou hart oop kry, maar ons Afrikaners sukkel baie daarmee. En ek kan nie praat namens die vrouens nie, maar ons mans, ons sukkel met 'n trots probleem. Ons is net geleer, vat alles op jou ken en gaat jy vorentoe, né? Kyk Noorden. Loop. Wat dink julle aan? Yes, man. Maar dis ons leefstyl. Ons is so geleer om net so hardkoppig deur dinge te gaan, dat ons op die ouderdom van hoeveel jaar getroud wees, ongelukkig is, en dan dink kry ek mense wat 50 jaar getroud is, wat wil skei. Hoe kom mens daar? Dit is van jare net deurgaan en sonder vir hulp vra. Niemand check in by jou, niemand bid vir jou, jy vra van iemand. Is jy dalk daar waar jy net stoomtrein deur hierdie lewe? By wie gaan sit en knak jy? By wie gaan sit jy en maak soos Jesus en wys jou wonde bietjie? En sê ek het seer. Waar jy jou man wees wat geknak is. Want jy as man kry dalk werk nie, of jy as man behaal nie jou droom en jy as man het 'n teleurstelling. Jy lyk nie so great as wat jy dalk gehoop het jy is lyk nie, en jy stoei. By wie gaan sit jy? Dames, dis dalk net 'n man ding hè. Maar kry mense waar jy mee gaan praat. Vra vir hulp. Hou op wag dat al die pap op die grond val. Hou op wag tot die hele kar in 'n muur vasry en dan sê o, my kar is gebreek en ek asseblief nou opkry. Hou op wag vir dit. Vra vir hulp. Nederige mense vra vir hulp. Tweede ene. Hierdie is vir my nou die diep kant. 'N teken van iemand wat nederig is. 'N nederige persoon neem nie maklik aanstoot nie. Hulle word nie maklik offend nie. Né? Yes, ons leef in 'n sensitiewe tyd. Het jy dit agtergekom? Jy moet net vir 'n ou skeef kyk wat 'n Ford bakkie ry, dan dink hy, "Jee, wat kyk jy?" En as jy vir hom skeef kyk en jy sit in jou Hilux. Woe! Groot bekleierery. En nog erger as jy 'n blou wil vlag, ek nie wag, los die blou wil jy. Dis maar ons neem so maklik aanstoot julle. En never mind die blou vlag en die Hilux bakkie en waar ook al anders. Dink in jou eie huis. As iemand net verkeerd kyk na jou in jou huis. Triggers. As jy by die skool rondloop en daai persoon sê of jy iets en daai mense sê iets of iemand kyk net vir jou en maak dit so 'n tik verder, wat sê hulle vir my? Wat dink hulle? Wat? Wie? Jongens, vandag. Iemand sê dalk iets met die regte motief vir jou, maar hulle sê met die verkeerde stemtoon. In plaas van so praat, het hulle so gepraat. Hoe kan jy so kwaad? Ons is te sensitief julle. Ons kan nie rondloop en heeltyd net op eiers rondloop en saggies. Nederige mense besef
Dit gaan nie oor my nie. Dit gaan nie oor hoe ek het hoor nie. Dit gaan nie oor wat jy dink van my nie. Ek wil eerder hoor wat jy te sê het. En daarom sê vir my wat jy wil. En as jy my sleg sê, weet jy wat jy goeie nie is, dit gaan nie oor my nie. Ek wil myself verbeter. Ek is nie so great nie. Ek sê altyd hierdie ding, as mense in ons kerk inkom en hulle hou nie van ons kerk nie. Ek besef ons kerk is nie vir almal nie en ek is okay daarmee. En mense stap in baie keer en dan sê hulle sê nee. Hulle sê daar is een of twee dinge wat ek nie hou van jou kerk nie en ek sê vir hom, "Jo, dis min. Ek hou van baie minder as dit." Ja, dis 'n kort lys daai. En dis die waarheid. Maar die waarheid is ook as dit kom by my huisgesin en iemand sê ek hou nie van jou kind nie, is ek dadelik, "Wow, weet jy, hoekom? Wat gaan aan?" As 'n onderwyser my inroep, nog voor die onderwyser met my praat, as ek klaar op die defense en ek wil vir jou sê voor jy vir my sê. Okay, net ek. Alright, okay, verkeerde kraat. Maar ons neem maklik aanstoot. Nederige mense is nie daar nie. Nederige mense nog 'n teken is vredemakers, julle. Ons is okay daarmee om die vark in die verhaal te wees sodat vrede kan heers. Okay, niemand hou van daai nie. Ons is okay met jammer sê. Ons is okay om die mindere te wees. Ons is okay om die hou op die ken te vat. Ons is okay om rond te loop en wat ook al te hoor. En ons is nie die so die great nie. Ons beskerm nie ons egos nie, ons beskerm vrede. Vrede is soveel meer werd as mense se opinies oor ons. En of ons reg of verkeerd is. Dit gaan nie oor wie's reg of verkeerd nie. Dit gaan oor beleef ons God in 'n situasie of nie. Hoe kan God heers? Nederige mense is vredemakers. En dit beteken baie keer vredemakers klim in moeilike gesprekke in. Ons sit om mense in koffietafels en ons het gesprekke met mense wie se verhoudings uit mekaar uitval, 'n familielid wat eintlik niks met jou te doen wil hê nie, maar jy reik genoeg kere uit om versoening te probeer werkstellig, om vrede te bewerkstellig. Dis tekens van iemand wat nederig is. Nog een, nommer 4. Ek moet hom nie, ek gaan nie uitbrei oor hierdie nie, maar nederige mense raak nie gefrustreerd nie. Nederige mense is geduldig. Nederige mense besef, hulle agenda is nie die hoofagenda op planeet Aarde nie. Daar is baie duisende ander mense om ons wat ook agendas het. In die middel van dit alles is daar ook 'n God wat 'n plan het. Ons plan is nie die belangrikste nie. Wat ons voel is nie die belangrikste nie. En frustrasie kruip in wanneer ons voel dit wat ons wil hê en wat ons wil bereik en ons agenda word nie bereik nie as gevolg van iemand wat 'n swak besluit neem, dink ons. Iemand staan aan die pad. Frustrasie. Nommer 5. 'n Nederige persoon weet wanneer om stil te bly. Julle bly baie stil vandag. Julle is great met daai ene. Dis geen probleem daar nie. Ons almal het opinies en Christene moet praat. Christene moet sê, ons moet standpunt inneem in ons tyd. Ons moet dinge sê in ons huisgesin, ons moet dinge sê by ons werk, ons kan nie net terugstaan en net stil bly nie, maar daar kom 'n tyd waar ons agterkom, opinies is nie nou nodig nie. En is okay as mense verkeerd dink. Almal is geregtig tot 'n verkeerde opinie, selfs ek. Dalk moet mense net praat. Dis nie nodig vir 'n regte antwoord nie, dis nie nodig dat ons die wêreld nou moet red in hierdie gesprek nie. Dalk moet ons net stil bly en luister. Nederige mense luister goed. Nommer 6. Nederige mense ken hulle eie swakheid. Hulle is bewus van hulle eie swakheid. Hoogmoedige mense kan vinnig vir jou die swakheid van ander mense identifiseer. Ons kan vir jou vinnig sê waar ander mense moet groei en waar ander mense moet verbeter en waar ander mense heen moet gaan. Nederige mense is meer bewus van hulle eie swakheid. Om te besef, ek is nie beter as hierdie persoon nie. Hierdie persoon is nie minder werd as ek nie. Want ek ken myself voor die Here. Ek is nie so great nie. Ek het swakpunte en ek eien dit. Nederige mense, nommer 7, dien ander. 'N lewe van diensbaarheid. Dit gaan nie oor my nie. Nederige mense, love om hulle lewens te gee vir ander. Waar ook al en hoe ook al. As daar geleentheid is om iemand te help, of om 'n spasie vol te staan, om 'n verskil te maak, of dit nou jy is wat iets doen vir iemand, of jy is wat bid vir iemand, of jy is wat iets gee vir iemand, of jy wat net iewerste jou lewe oopmaak in 'n selflose manier, niks kom terug na jou toe nie. Jy beteken iets vir iemand wat niks vir jou beteken nie, in ander woorde. Nederige mense love dit. Dis hulle siening oor lewe.
Is jy bereid om te dien net wanneer hy terugkom na jou toe? Of is jy selfloos genoeg om te sê, ek daag op, al kos het my? Nederige mense is vol dankbaarheid. Hulle hoef nie 'n lysie te gaan optrek elke dag om hulle self te herinner waarvoor hulle is dankbaar nie. Omdat hulle klein is vir God, besef hulle elke liewe ding wat hulle besit is nie as hulle sin nie. Elke ding wat ons het, kom van God af. Elke geleentheid van seën, ons kinders, ons daar's so 'n paartjie in ons kerk. Ek love dit net as dit kom by hierdie. Hulle is so dankbaar vir hulle kinders. En ek bedoel dit so, dis een van die nederigste mense wat ek ken, maar wanneer sy kind hom bel byvoorbeeld, dan raak hy tranerig. Hy huil as sy kind hom bel. Nie omdat sy kind nooit bel nie. Maar wanneer sy kind bel, is daar soveel respek tot hom. Soveel liefde teenoor sy pa. En hy raak bewoe elke keer as hy dit hoor. Hy sal baie keer sommer sy foon op speakers sodat almal hoor hoe praat sy seun met hom. Dit is amazing vir hom. En is daai goed wat die wêreld beteken. My kinders hier by my is, dat ek skoene vandag in my voete het, dat ek asem kan haal. Ek is dankbaar vir die klein goed in lewe. Nederige mense nommer 9 het 'n sagte gewete. Hulle smoor nie hulle gewete dood nie. Ons leef in 'n tyd waar ons gewete nie veel tel in die kultuur nie. Ons kan maak soos ons wil. Die Here sal vergewe. Ons kan praat soos ons wil. Die Here sal vergewe. Never mind die Heilige Gees volg. Ons kan nie eens na ons eie gewetens mee luister nie. Ons sal baie keer 'n fliek kyk en jy weet daai gewete van jou sê, "Ag nee man, dis net 'n fliek." Ons smoor ons gewete. Luister, hierdie kuier waar jy opdaag, dis tyd om huis toe te gaan. Dit raak nou eens lekker. Jou gewete is daar. Dis 'n ingeboude beskermingsding wat God vir jou gee. En ons smoor baie keer daai ding dood. In 'n nederige persoon hou jou gewete wakker en sag. Want jy weet as jou gewete jouself aankla vir God, never mind die Heilige Gees wat kom en met jou praat. As jy nie jou gewete eens kan gehoorsaam nie, hoe gaan jy God gehoorsaam? Johannes skryf daaroor in sy boek 1 Johannes, lees daaroor. Nommer 10. Nederige persoon hanteer ander met respek. En respek beteken nie die persoon verdien respek nie. Jy besef net, elke persoon onder die son is geskep deur die Here. Is 'n persoon waarvoor God lief is. Of hulle reg of verkeerd is, reguit loop, krom loop, maak nie saak waar nie, maak nie saak wat se vel kleur nie, maak nie saak hoe, waar en wat nie. Elke persoon hanteer ek met respek, want God het jou gemaak en God het jou lief. Beteken ons keer alles goed in mense se lewens nie. Ons praat nie met mense asof hulle varke is nie. En wat amazing is van hierdie nederigheid tekens, as jy Filippense 2 gaan lees, maak dit 'n heeltemal ander wêreld oop oor die hart van die Here. Kom ons lees dit saam. Paulus skryf daaroor. Hy sê in Filippense 2 vers 3: Moenie iets doen uit selfsug of uit ydele eer nie. Moet dit doen vir jouself nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoor ag as homself. Julle moet nie elkeen na sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na ander sin. Want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook al in Christus Jesus was. Hy, wat 'n gestalte van God was, hy was God homself, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur 'n gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan mense gelyk te word. Hierdie vers is so 'n tipiese kerkversie, maar besef dit wat hier Paulus hierso vir ons skryf. Hy sê, onthou die gesindheid van Jesus. Jesus se gesindheid was geken deur nederigheid. As jy na God moes kyk, na Jesus op aarde, die ding wat sou uitgestaan het, dit, ek wil eintlik hierdie preek genoem het, Jesus se geheim. Die ding wat Jesus se geheim was in sy verhouding met God, was nederigheid. Hoe hy gepraat het met iemand. Hier kom iemand wat sonde het voor hom, julle. Die ding met hom kruis toe stuur, die ding met hom gaan doodmaak, die rede hoekom hy gekom het. Hy kan eintlik nie daar staan en sê, hey, wat doen jy? Ek het mos vir jou gesê. En hy het die reg gehad om so te praat met mense. Maar hy kom af as 'n dienskneg. En hy laat mense geliefd voel, waardevol voel. Want hy dink minder van homself as daai persoon. Dis incredible. Maar kom ons wees eerlik, as ek en jy God was, moenie waar nie ek sê julle.
Al die probleme is verby. Kom net na my toe, ek sal julle uithelp. Ons sou 'n Superman figuur gelyk het, man. Ons het rondgeloop het asof ons dit gemaak het, asof ons die antwoord of ons die beste nuus vir almal is. Ek weet jy sê dit sal ons sou. Ons sou ons eie egos gestreel het. Hier kom God aarde toe. Mense sien hom. En wat doen hy? Hy buig af en hy was sy disippels se voete. Hy was poef van hulle voete af, as jy dit nie verstaan nie. Plein Afrikaans. Voete gross my uit. Never mind stinkvoete. Jesus wys vir ons hoe lyk dit julle. Dink van ander meer as van jouself. Ek hou van hierdie definisie wat Rick Warren een keer gesê het. Hy sê humility is not thinking less of yourself. It is thinking of yourself less. Humility is thinking more of others. Dit gaan nie daaroor om minder te dink van jouself nie. Dit gaan daaroor om nie aan jouself te dink nie. Dis wat nederigheid is. Om rond te loop met lense wat gefokus is op ander. Sê, hoe kan ek help? Hoe kan ek my lewe gee? Hoe kan ek hier vir jou wees? En onthou die waarskuwing van God, julle. Jesaja 2 vers 11. Die dag kom dat jou hoogmoedigheid en trots jou op die grond sal laat val en die Here alleen verhoog sal word. Nou hoor mooi, hier kom God en hy sê, daar kom 'n dag wat jou hoogmoed en trots jou sal laat val. Nie hy kom en verpletter jou nie. Nie soos hy wat kom en ma sê, wat, nie God kom slaan vuis nie. Hy sê jou hoogmoed is soos 'n put waarin jy sal val. Dis 'n gat wat jy vir jouself sal grawe. Jou hoogmoed en trots sal jou op die grond laat val en die Here alleen sal verhoog word. Op daardie dag sal die Here die Almagtige die hoogmoedige straf en hulle in die stof neergooi. Partykeer laat God toe dat dinge met ons gebeur dat ons plat op die grond neerval. En dit is daar waar ons besef ons is nie God nie. En ons is nie so great nie en ons is nie so belangrik nie. Ons is nie die persoon wat ons gedink het ons is nie. Ons het nie gedink ons is die beste, ons besit alles en ons kry daai besefwe in hierdie lewe. Die vraag op daai sin of daai vers is nommer 1, hoe lank vat dit jou om daar te kom? Is jy regtig daai persoon wat eers so hard moet neerval voor jy oopgaan? Of is jy 'n nederige persoon wat met daai wete rondloop, ek is nie so great nie. Alles gaan oor God. En dan tweedens, wanneer jy val, groot ding, sê God op daai dag sal hy die hoogmoedige straf. Want daar is sekere mense wat val, en selfs in hulle val, volg hulle nog steeds hulle eie koppe, volg hulle nog steeds hulle eie redenasies, volg hulle nog steeds hulle eie wysheid, volg hulle nog steeds hulle eie manier hoe hulle lewensboel bestuur, jaag hulle nog steeds na sinlose dinge, alwel hulle besef hulle is nie so goed nie, en God is eintlik die antwoord. Hulle sê dalk die regte woorde op hulle lippe, maar hulle harte volg nie wat hulle eintlik vir hulle self sê nie. En op daai dag, wanneer ons rug op God dan draai, daar straf. En die grootste straf lê in die dag wanneer ons voor God sal staan. En ons eendag dood is julle. En ek herinner ons almal net vriendelik. Daai dag kan vandag wees. Waar ek en jy nie net neerval in 'n innerlike manier nie, maar 'n fisiese manier. En al wat tel voor God is nederigheid. Dis al wat tel vir hom. En daar's 'n vers in die Bybel wat sê op daai dag sal elke knie buig. En dis 'n prentjie wat by my is al die laaste 2 weke. Almal gaan voor God staan wat net groter is. Jy gaan buig want jy besef hy's groter. Maar daar's 2 maniere hoe ons buig voor die Here. Jy kan of nommer 1 buig in skaamte of jy gaan buig in dankbare nederigheid. Skaamte hoor, jy besef, oepsie, ek het my geleentheid gehad, ek het daai boodskap gehoor, ek het die gewete gevoel, ek het 'n geleentheid gehad, maar tog het ek rondgeloop, my skouers terug, breekbors, en ek wou weet wie ek is, en nou kom ek voor God en ek besef niks van my tel nie. Ek besef ek het meer gebid vir my eie voorspoed,
as eerder vir my lewe om neergelê te word. Ek het meer gedink oor myself as ek gedink het van ander. En as 'n skaamte op daai dag, waar jy besef maar jy bring niks hemel toe nie. Jy het niks koninkryk werk gedoen nie. Jou lewe tel nie vir veel nie. Jy het gejaag vir aardse dinge en jy het aardse dinge gekry, maar jy is nie op die aarde en jy het niks. Of jy buig voor hom en jy is dankbaar. Want iewerste was daar 'n koneksie van die hemel af na jou hart toe op aarde, deur die Heilige Gees natuurlik. En God het dit vir jou ook om openbaar, dat die gejaagde lewe tel vir niks. En al wat tel is dinge wat saak maak vir hom. En jy het begin jouself neerlê. Jy het jou tyd begin neerlê, jou prioriteite begin neerlê, jou drome begin neerlê. Jy het alles onderdanig gemaak aan God en gesê, Here, nie ek nie, maar U. Alles van my, Here, behoort aan U. Hoe U my tyd wil bestuur, U het my tyd. Hoe U my hart wil bestuur, U het my hart. U het my denke, U het my woorde. Wat moet ek lees? Wat moet ek sê? Vir wie moet ek wat gee? Alles wat ek besit, my geld, my besittings, is tot U beskikking. Ek buig voor U. En op daai dag wanneer jy so buig voor God, is daar 'n kroon wat hy sal plaas op jou kop. En sal sê, wel gedaan. Wel gedaan. En ek kry hierdie twee prentjies. Dat in lewe, of jy loop breedbors voor die Here, of jy lê plat voor die Here. Jy val voor hom net, jy lê laag voor die Here. Dis wat nederigheid beteken. Om laag te wees. Om laag te wees. Hoe loop jy deesdae? So. Of nederig lê jy plat voor die Here. En ek wil jou uitdaag en ek weet dis 'n baie groot uitdaging vir 'n paar van ons. Maar voor jy by jou huis uitgaan hierdie week, elke oggend, voor jy uitgaan, gaan lê net voor die Here. Fisies, gaan lê net. Gaan lê net voor jy by die deur uitgaan. Kry dalk 'n mat waar jy op kan lê. Ek gaan lê net daar en sê, Here, hierdie voel vir my ongemaklik, maar dit gaan nie oor my gemak nie, Here. Ek plaas myself laag voor U. Alles van my is U sin. Gebruik my soos U wil. En staan op en loop. En kyk wat daai posisie van jou hart doen voor die Here. Okay, Morai, so wat as ek hoogmoedig is? Ons almal is. Wat as daar trots is? Daar is by almal trots. Wat doen ons dan? Onthou julle ons ou goeie vriend Nebukadneser met daai briefie geskryf het? Hy het 'n besef oomblik gehad. En hy het agtergekom, sy bors steek te ver vooruit en hy hou van sy eie ego. En dieselfde hoofstuk in Daniël 4 vers 36 lees ons die volgende. En hy praat toe Nebukadneser en hy sê, toe ek tot my sinne gekom het, is my koningskap, my aansien en my eer ook aan my teruggegee. My raadgewers en amptenare het my kon opsoek en ek is weer in die koningskap, koningsamp herstel. My aansien het selfs nog meer geword as van tevore. As gevolg hiervan loof en verheerlik en vereer ek Nebukadneser, die koning van die hemel. Alles wat hy doen is waar en reg. Almal wat hoogmoedig is, verneder hy. Amazing story. Jy sien, as God het weg kan vat, kan hy teruggee. En dalk is 'n paar van ons daar. En jy probeer swart stoei om my eer te kry. Swart stoei om iewers te kom in lewe. En al wat die Here sê is, raak net laag voor my. Ek kan dit vir jou gee. Johan, sal jy gou hierdie dingie voor vir my gee asseblief? En daai woordjie wat Nebukadneser sê is net toe ek tot my sinne gekom het. En toe hy tot sy sinne kom, was dit net so 'n oomblik. Sê Here, ek gee op. Ek waai my wit vlag. Here, ek lê laag. En ek waai my vlag. Here, my drome, my ambisie, my wil,
my koningskap, my eer, my alles. Ek lê dit voor U neer. En dalk het 'n paar van ons al ons harte vir Here gegee, maar ons het nog nie ons tyd gegee nie. Ons het nog nie ons drome gegee nie. Ons het nog nie ons kinders gegee nie. Ons het nog nie alles van ons lewens gegee nie. Dis tyd om jou wit vlag te waai. Moenie wag tot hoog moet jou vang nie. Ek as 'n jong pastoor onthou nog 'n oomblik waar ek baie hoogmoedig was. En daar's te veel van sulke oomblikke in my lewe wat ek ooit wil erken. Maar ek onthou ek ingestap het by 'n kerk en gedink het ek voel die Here praat my, maar jy gaan kerk eendag begin, jy gaan mense help nader aan hom kom en ek voel ek gaan die hele wêreld gaan red. Ek voel op soos Nebukadnezar, ek wil 'n brief skryf vir die hele wêreld en sê die Here gaan my gebruik. Checkie, ek gaan die beste evangelis wees wat daar ooit was in die wêreld. Klink great. Die jong mense is so passievol vir die Here. Nee, die jong mense is hoogmoedig. En dan kom toe 'n dag waar ek elke kerk droom, elke evangelisasie droom, elke droom van impak oorgegee het aan die Here en gesê, Here, al is dit net ek en my gesin, ek sal U daar verkondig. Ek soek jou platform. Ek moes oorgee. Hoe ek hulle dit gelyk het. En ek het toe besef, ek bid vir soveel mense wat ek wil beïnvloed. Maar elke persoon wat na my luister is ook 'n persoon wat ek kan seermaak. En God het dit geweet. Al wat ek moes doen is my wit vlag waai. So daar waar jy is, kom sluit ons oë. Paulus skryf in Filippense en sê ons moet die gesindheid van Christus hê. Ons moet. As God van die heelal wat die enigste een was met reg, wat nie daai gesindheid hoef te mee te geleef het nie, gekies het om daai gesindheid te leef. Ons is sy kinders, ons is sy volgelinge, ons behoort meer met daai gesindheid te leef. Ons het nie 'n reg nie. Ons het net 'n voorreg om soos hy te kan leef. Waar in jou lewe klink jy dalk soos Nebukadnezar? Kyk wat ek gedoen het. Kyk my gesin. Kyk my geld. Kyk my besittings. Kyk my lewe. Kyk waar was ek? Kyk waar is ek nou? Moenie wag vir daai trein van hoogmoed wat gaan net boor jou ry nie. Bly laag. Waai jou vlag. As sukses jou pad langs kom, dank die Here, eer die Here, maar waai die vlag. Here, dis nie ons, dis U. Dankie net vir die geleentheid. Hemelse Vader, ons kom lê ons self neer, Here. Ons wil U ken in alles wat ons doen, Here. Maar ons as mense is blind vir hoogmoed. En daarom kan ons bid wat Dawid gebid het volgende, Here, kom deursoek ons harte en kom wys ons as daar enigiets is, Here, wat vol sonde is, wat onrein is voor U. Wat U na kyk en voel, maar ek haat daai. En dit verwoes jou lewe, dit steel soveel. Dit verwoes verhoudings, dit verwoes drome, dit verwoes enigiets wat vir my af is. Enigiets in ons harte, Here, wat ons weghou om gelei te word deur die Heilige Gees. Wys dit vir ons, Here. Ons wil U ken in elke ding wat ons doen. So Here, dankie daarvoor. Dankie dat U nie hoogmoed net los nie. Dankie dat U 'n goeie Vader is en beklei en U sal selfs dinge laat met ons sal gebeur dat ons in die gat van die eie hoogmoed sal laat val sodat ons ook kan oopgaan. En as iemand dalk daar is vandag wel in daai gat sit van hoogmoed, hulle het die gat gegrou, laat geval en hulle besef dit nie eers nie. Ek bid, Here, ek maak hulle oop. Laat ons sien, Here, dat ons naby U bly. 'N Sterker nederigheid. Bly laag, waai jou vlag. Dankie Here daarvoor. Ons waai, ons is oop, ons gee oor. In die naam van Jesus bid ons dit. Saam ons sê saam. Amen. En amen.